veroorzaak die geraas in jouw leven. Dit is hoe jouw leven lijkt en dit is hoe mijn leven lijkt. Het is vol geraas. Miljoen mensen competeer voor jouw aandacht. Het is in die radio en die tv, sociale media, WhatsApps, e-pos, sms'en. Die advertentiewese is daarop gemik om jouw aandacht te vangen, te boei, weg te lok van ander dinge wat rondom jou aan die gang is. So ek sê dit nie lichtelik nie, ons leven is gevul met geraas. En in een geraas besoedelde omgeving is het bijzonder moeilijk om Godse stem te hoor. En dit is hoekom daar baie mense is wat sê dat net soos wat het nodig is vir jou lichaam om te detox, so is het ook nodig vir jou siel om te detox. So gewone gezondheidsgurus sal sê, as jou lichaam, jou fysische lyf vir jou van belang is, jou gezondheid daarvan, dan moet jy kennis neem dat ons een klomp gifstowwe opneem, en dat het nodig is om periodiek te detox daarvan af. En aspris vir tye extra gezond te eet. En in ons verhouding met die Here en in ons siel is het nie anders. Stilte is soos detox vir die siel. Dit maak het ons van geraas kan ontsla raak. Maak het ons skielik meer attent is op wat rondom ons gebeur. Stilte. As mens sê stilte, en as ons vanochtend die belangrikheid daarvan in jou verhouding met die Here onderstreep, stilte. Nie stilte tyd nie, stilte. Dan kom daar onwillekeurig ook associaties en gedagtes by elkeen van ons op. So kom ons probeer verhelder wat ons bedoel en wat ons nie bedoel met stilte nie. Stilte, heel eerstens, is nie vermyding nie. So stilte beteken nie, daar is hierdie probleem wat jy moet hanteer, maar nou gooi jy een christelike sausie oor dit en nou sit jy maar eerder jou foon af en jy kyk nie na jou e-posse nie en jy antwoord nie, vra nie, want jy wil stil wees. Dit gaan glad nie oor vermyding van probleme of dat jy onvermoe het om konflik in die oor te kyk of so. Dit is glad nie wat ons bedoel met stilte nie. Dit gaan ook nie oor produktiwiteit nie. Ek meen, allemaal van ons weet dat wanneer het stil is, dan werk jy beter ook. En jy kry meer gedoen. Maar as ons praat van die belangrikheid van stilte, dan bedoel ons ook nie, so dat jy meer goeders kan gedoen kry. Bou stiltye in jou leven in, so dat jy meer goeders kan gedoen. Want hierdie soort stilte gaan nie gepaard met produktiwiteit nie. Nog een wanpersepsie oor stilte is dat dit somme 10 dae lang of 3 weke lang is wat jy stiltye op sy moet sit. En omdat niemand van ons by dit kan uitkom, jy dink jy dit seker net nie ook vir jou bedoel nie. Want ons het prentjies in ons koppe van monnike wat in kloosters is en binnen hierdie kloosters praat niemand nie en hulle ham net vir mekaar. Nie. En niemand van ons het 3 weke of 6 weke om af te vat en net stil te wees nie, so dan laat ons het na. Maar dis nie wat stilte beteken nie. Stilte hoef nie lang tye te wees nie. Dit kan sommer kort periodes in elke dag wees. Stilte hoef ook nie eers weg van mense te wees nie. Dis nog 'n associasie wat ons dink dat om stil te wees, moet jy jouself afsonder van mense. Nou, dis definitief makliker as jy jouself afsonder van mense af. Maar dit is nie 'n voorvereiste om stil te wees nie. Dit sou moontlik vir jou wees om 'n tyd van stilte in te werk in jou lewe, midde in 'n koffieshop, waar jy omring word met mense. Want stilte, daai soort stilte, gaan minder oor om weg van mense te wees of om glad nie iets hoorbaar te hoor nie. En dit gaan meer oor 'n innerlike oplettendheid.
waarna jy wil aandag gee. Een innerlijke oplettendheid hier in jou binnenste. Wat is aan die gebeur? So wat stilte wel is, as ons het uitgeklaar het wat het nie is nie, wat stilte wel is, het is heel eerstens een vrywillige afsnijding van allerhande externe stimuli. Geraas. En met geraas, kom ons sê ook wat ons daarmee bedoel, is nie harde muziek noodwendig nie, ander soorte geraas. Geraas in aanhalingstekens is alles wat jou aandag probeer opeis. Elke liewe ding wat jou aandag probeer opeis. Van radio, e-posse, advertenties, kinders, klagtes, kritiek, probleme wat jy moet oplos, selfgesprek in jou gedagtes. Alles probeer jou aandag opeis. En hierdie geestelike ritme van stilte sê, dat jy gaan probeer om vrywillig jouself af te sny van geraas, sodat jy beter kan hoor. Dit is 'n geestelike ritme wat spasie skep vir innerlijke dialoog. Onthou jy wat ons gesê, dit gaan primair eintlik oor 'n innerlijke oplettendheid. So hierdie geestelike ritme skep spasie, dit maak spasie, dit verjaag alles wat geraas veroorsaak hier binnen in my, en sê, gee pad, hy moet spasie kom, en rustigheid kom, vir 'n innerlijke dialoog. Het sê, ek en myself, ek en die Here, hoe jy dit ook al wil inkleur. Stilte is echter nie net een vacuüm nie. Dis nie as jy nou hierdie geraas weggejaag het, dat daar net die vacuüm oorblij nie. Daai vacuüm word gevul met iets, en dit is met luister. So dis nie net genoeg om net te sê, goed, kom, ek maak 'n stil tyd en ek gaan slaap nie. Daar gebeur ietsie baie daadwerkliks in hierdie geestelike ritme van stilte. Dis 'n werkwoord wat plaasvind, en dis 'n luister wat plaasvind, en is 'n aktiewe soort luister. 'N inspanning om op 'n dieper vlak te luister na 'n stem wat baie, baie maklik uitgedoof word met hierdie eerste lyn van geraas in ons lewens. Waarom is stilte nodig? En waarom praat ek vanoggend met jou oor hierdie tema? Ek wil, jy moet kyk na hierdie foto, dit is 'n ma wat borsvoed, en dan terwyl sy besig is om te borsvoed, is sy so op haar selfoon besig. Nou, jy moet rarig, ek wil het heeltemal van die begin af sê, die laaste ding wat ek wil doen, is om ma's te bash, en om nog een keer ma's onder 'n skuldgevoel te sit, van kyk net hier, so, hoe simpel is hierdie ma, nou, dit is, as jy my ken, sal jy weet, dit is die laaste ding wat ek probeer doen. Ma's is mense wat ontsettend hard werk en sukkel om al die balle in die lug te hou. Maar ek dink hierdie prentjie beeld iets uit van wat is verkeerd in ons omgewing, in ons lewe, in ons generasie. 'N oomblik wat so teer is en wat daar van talle navorsing gedoen is van hoe belangrik is so oomblik, het die ma in alle regverdigheid nie die luksheid om net teenwoordig te wees binnen hierdie oomblik nie. Haar werk stuur waarskynlik alweer vir haar e-posse. Daar is nog mense wat tye van haar vra en afsprake met haar wil maak, en sy word genoop, voel sy, om dit wat nou gebeur, wat nou kosbaar is, te ignoreer en aandag te gee op haar selfoon. So wat interessant is van wat hier gebeur in ons generasie, is dit is die generasie wat die meeste nog ooit gekonnekteerd was met alles en nog allemaal van vriende wat jy jare laas gesien het, het jy kontak via Facebook en sociale media en wat ook al. Maar dit is ook die generasie wat die meeste gedisconnecteerd leef. Nie technologisch gedisconnecteerd nie, maar gedisconnecteerd met die teenwoordigheid, met die hede.
Ons is die hele tijd bezig met ander goeders, terwijl ons dit wat nou is en dit wat hier is, mis. En dis 'n generasie wat van wie daar verwag word, en maas spesifiek, maar ons allemaal, dit word van ons verwag om te multitaak, om ons aandag te verdeel. Maar die oomblik as ons multitaak en al hierdie balle in die lucht probeer hou, dan leef ons nie meer geraak nie. Ons het al verleer, heeltemal vergeet wat het is om onverdeelde aandag te gee. Aan die persoon voor jou by jou etenstafel, jou kinders, wat saam met jou in 'n kar is, wat nog om te praat van onverdeelde aandag aan die Here? Ek kom agter uit my eie lewe uit. Ek het nou vir 'n ruk lank stilte tyd gehou op my tablet. En op my tablet lees ek dan sommer die Bybel en dan is dit maklik want dan het ek hom altyd by my en toe val ek in die gewoonte om sommer my stilte tyd altyd te doen op my tablet. En so gou soos nou, toe trap ek in 'n struik. Toe kom ek agter as ek my Bybel lees op my tablet, dan is dit soveel makliker om ook dat my aandag afgelei word deur die ping wat opkom op my tablet en dan dink ek gaan net gou kyk wat sê die epos en dan kyk ek na die epos en dan kom ek weer terug na die Bybel toe. En skielik besef ek na 'n rukkie dat my stilte tyd, die diepte daarvan, dit boet in. Want ek is nie besig om met onverdeelde aandag teenoor die Here nie. So sterend as wat het is vir ons geliefdes, ons kinders, ons lewensmaats, as ons nie teenwoordig is by hulle, aan 'n etenstafel nie, omdat ons die hele tyd op 'n foon is, of wat ook al, hoeveel te meer nie ook met die Here nie. As ons wil tyd spandeer met die Here, maar die radio is aan, en die kinders raas, en ons het self gesprek hier in ons binneste aan oor probleme wat ons moet hanteer en. Ons het heeltemal verleer wat onverdeelde aandag is. En hierdie prentjie van hierdie ma word eintlik 'n prentjie maar van elkeen van ons. So jy sou kon vra, maar wat is die redes, hoekom 'n mens dan wil tye maak in jou lewe wat stil is? Daar is verskriklik baie redes. Ek gaan vanoggend net 5 noem vir jou. En as jy iemand is wat behoefte het aan een van hierdie 5, dan kan jy definitief meer maak van stil tye in jou lewe. Maar daar is baie meer redes as net hierdie 5. Maar een van die redes sou wees verhelderheid van verstand. Het julle ook op skool daai eksperiment gedoen waar jy moet kyk na, jy vat water en dan gooi jy sand in, en maak jy so 'n tipe oplossing en dan gee jy nou kans dat die sand kan gaan lê en dan kan jy nou klomp goeders gaan aflei oor die gewig van die sand en die sedimentêre geneigtheid van die goede en so aan. En daai eksperiment bly my altyd by, want dit voel vir my, dit is hoe 'n mens se brein ook werk. As jy mos die sand so ingooi, dan is die hele water mos troebel en is die mekaar en so, maar as jy dit so bietjie laat kans gee, dan is dit asof daar van die sandkorrels nie oplos in die water nie, net gaan lê. En as jy nog meer kans gee, dan gaan lê daar nog en stelselmatig so stadig, maar seker is die troebel water besig om helderder en helderder weer te word. Stadig maar seker, as jy nie weer aan hierdie pot met die sand en die water aan stamp nie, dan as jy hom los tot op die volgende dag en die 2 dae daarna, dan word die water al helderder. En dit is baie hoe ons brein ook werk, met al die gedagtes wat in ons koppe maal en maal en maal en maal en maal. Geen wonder Spreuke sê, dat soos jy jou eie gesig sien as jy in die water kyk, so sien jy jouself in wat jy dink. Kan jy jouself sien in water wat beweeg? Kan jy jou eie gelaatstrekke sien in water wat golwe maak, byvoorbeeld? Nee. Vir water
om of vir jou om jou eie gelaatstrekke in water te sien, moet die water tjoepstil wees, tjoepstil. En dis hoe ons denke ook is, sê die boek Spreuke. Jy kan eintlik net jouself sien as al stilte is, en dan kan jy begin agterkom waaraan ek so baie dink. Wat is dit wat my gedagtes so okkupeer? Tweede rede hoekom het gunstig vir iemand sou wees om stil tye in te werk, is bloot as 'n vorm van aanbidding. So die eerste ene, die eerste rede wat ons nou gekyk het, is meer eintlik net ook 'n soort verhouding met jouself. Nou dat jy self meer geraak leef, meer in touch is met wat in jou binneste aangaan. Maar verhouding met die Here is meer as net selfgesprek. Verhouding met die Here gaan tog ook dat ons in kontak is met die lewendige God. En dis juist nog 'n rede hoekom ons sou kon baat as ons tyd gee vir stilte. Nie net om meer in touch te wees met wat in ons koppe aangaan nie, maar ook dat dit 'n vorm van aanbidding is. Male sonder tal sê die Bybel vir ons dat wees stil voor die Here. Al wat leef, hy kom uit sy heilige woning tevoorskyn. Dit is 'n wonderlike manier van aanbidding. Om net jou woorde weg te pak en net in verwondering te sit. Net na te dink oor die Here. Net in stilte om te bewonder. Die Bybel roep ons op om dit te doen. Nog 'n rede is om God se stem te hoor. So tussendeur al hierdie geraas wat in ons lewens plaasvind, dis baie maklik vir al hierdie geraas om daai dieper stem, die belangrikste stem in ons lewens uit te doof. En toe Jesus op aarde geloop het, het hy 'n profesie aangehaal wat heenwys na die Messias toe. En ons lees van hierdie gedeelte in Matteus 12 vers 19 en dan staan daar hierdie komende Messias. Hy sal nie twis of uitroep nie en niemand sal sy stem op die strate hoor nie. In ander vertalings staan daar hy sal nie raas nie. Hy sal nie raas op straat nie. Dit beteken die Messias, Jesus Christus, maar per definisie God in ons lewens. God se stem in ons lewens is nie hierdie bulderende stem wat bo oor die geraas skree en dan hoor ons God se stem nie. God se stem in ons lewens werk soos met Elia, waar hy hom eers kon hoor in die windstilte. En Jesus sit maar net dit voort. Jesus, toe hy op aarde geleef het ook, het nie met 'n bulderende geraas in die strate op mense geskree nie. As jy wou hoor wat hy sê, moes jy mooi luister. En in ons lewens vandag ook. As jy God se stem wil onderskei, dan vra dit van ons om partykeer ons selfone af te sit, en die radio af te sit, selfs ons geestelike musiek, wanneer ons luister terwyl ons stilte tyd doen, om dit af te sit. En net te luister. Net stil te wees. Nog 'n rede hoekom jy sou kon baat by stilte is as jy 'n groot besluit moet maak. As daar iets in jou lewe is waar jy 'n groot besluit moet maak wat regtig 'n groot invloed op jou lewe kan hê verder vorentoe. Ons sien hierdie beginsel, hierdie ritme in Jesus se lewe. Ons sien dit byvoorbeeld in Lukas 6. In daardie tyd het Jesus uitgegaan na die berg toe om te bid en die hele nag deurgebring in gebed tot God. Toe die dag word, het hy sy disippels nader geroep en 12 van hulle uitgekies, wat hy ook apostels genoem het. So hier sien ons dat Jesus die volgende oggend moes hy 'n reuse besluit maak. Hy moes kies watter 12 mense uit al hierdie massa mense gaan hy vra om die disippels te word, wat die draers van die goeie nuus van die evangelie gaan word.
En dit is 'n massiewe besluit. As jy nou dink watter verantwoordelikheid het die Here op hulle skouers geplaas net toe hy weg is. Dit was 'n massiewe besluit. En voordat hy hierdie massiewe besluit geneem het, het Jesus self hom dit het Jesus self dit nodig geag om self af te sonder. Die aand voor die tyd stil te wees. Te bid, te luister. Dit was Jesus self dit nodig het om stil te wees, te onttrek, geraas uit te doof, vir hom om in pas te wees met die Vader se wil, oor besluite wat hy moet neem, dan kan ek en jy ook. Nog 'n rede, om skok te verwerk, toe Jesus hoor dat Johannes die Doper doodgemaak is, vermoor is, sy kop is afgekap, is die eerste ding wat Jesus gedoen het, Matteus 14 vers 13, toe Jesus dit hoor, het hy met 'n skuit daarvan aan weggegaan, na 'n stil plek om alleen te wees. Dis asof Jesus sê, maar, dis so skokkend, so traumaties, ek moet onttrek om sin te maak, van dit wat gebeur. Hierdie vriend van my is dood, en ironies genoeg in ons lewens probeer ons juis aangaan en probeer ons juis voorgee ons sterk en voorgee ons goed vang ons nie ontkant nie en ons word nie omgegooi, ons kan dit handle. Maar Jesus het in 'n poging om juis sterk te wees en in 'n poging om dat dit juis nie sy bediening na 'n kelder of na 'n ander rigting toe stuur nie, dat hy bly op die koers wat die Vader vir hom daar vasgelê het. Ag, het dit nodig om eers te onttrek, tot verhaal te kom van hierdie groot ding wat nou gebeur. Ek en jy sal kan baie baat, as dit ons ritme in ons lewens ook is. Maar, daar is baie meer as net hierdie 5 redes. Dit is net van die 5 wat ek vir jou wil opnoem. Maar laat ek jou waarsku, wat met jou gaan gebeur, of kan gebeur, as jy tyd maak in jou verhouding met die Here, om stil te wees. Een van die eerste dinge wat met jou kan gebeur, is jy mag geskok wees oor jou verslawing aan geraas, na geraas. Dit mag jou eintlik ontstel om agter te kom hoe ontseeniend dit is om te sit in doodse stilte. Dat jy na 'n minuut of 2 begin gryp na 'n foon. Jy moet nie nou te vinnig oor hierdie probleem stap nie. As dit enige ander vorm van verslawing was, dan het ons gesê, druk deur dit. Druk deur dit. As dit sinema, as dit alkohol was, en jy kom agter, aarde ons, ek kom net agter, ek het 'n geweldige craving na alkohol op die oomblik, dan sê ons vir mekaar, staan sterk, moenie nou ingee nie. Moenie ingee nie. Druk deur dit, druk deur hierdie natuurlike geneigtheid van jou om 'n bottel te gryp. En as dit geraas is, dan prys ons onsself eintlik nogal, want jy weet, ons is nogal produktief en ons kan nie net sommer so stil sit nie. 'N Vriende, is nie regtig iets om oor trots te wees nie. Ek praat met myself, ek kan nie myself roem daarop dat geraas my, wat natie is, ongemaklik maak nie. Dit kan ook vir jou voel of jou waarde as mens bedreig word. Juis met betrekking tot produktiwiteit. Dit is die leuen wat ons vir ons aanhou vertel binne hierdie generasie waarin ons is. Ons hou aan vir onsself sê dat jy is net waardevol of van waarde as jy besig is. As jy produktief is. As jy waarde toevoeg. En as jy net stil sit en wag, en luister, dan is jy nie doenig nie. En dis minder waardevol. En so in ons eie ego, kom hierdie ding baie vinnig, speel hy uit. Want ons meet ons self aan ons uitsette, en hoe baie ons kan gedoen kry, en as dit ons maatstaf is, van hoe waardevol ons is, dan word om stil te sit
vir ons angswekkend. Maar drukteer dit. Want dit is nie hoe die Here na ons kyk nie. Dit is nie hoe die Here my en jou meet nie. Is nie op ons, op grond van ons produktiwiteit of ons uitsette nie. Of ten minste, ek meet nie my kinders so nie. So moes definitief meet die Here ons dan ook nie so nie. Jy kan magteloos voel. Is 'n volgende ding wat gebeur. Jy sit stil. Jy neem jouself voor, ek gaan nou 7 minute of 10 minute afknyp en net stil wees. Tyd gee om te dink, tyd gee om met die Here te praat. En nou begin jy dink aan probleme, wat dit is die dalk 'n wesenlike ding wat in jou gedagtes opkom. En is belangrik dat jy begin agterkom dat hierdie bekommernis van jou presenteer al meer hier binne in jou gedagtes. Maar jou 7 minute is nog nie om nie en dan dink ek moet nou iets daan doen. Ek moet. Maar weet jy hoekom? Dis omdat ons probeer ons wêreld beheer en bestuur deur te praat. En skielik as ons sê, maar ons haal taal en gesprek en woorde uit en ons forceer onsself om tjoep stil te wees, dan voel dit magteloos. Dis ontmagtigend. Want as ek nie vir ander mense sê wat om te doen en hoe om daaroor te dink nie, dan kan hulle dalk in 'n hele verkeerde koers inslaan en die hele ding verongeluk. So ek moet daar help en ek moet daar help en dis bittergevaarlik. Want skielik kom jy agter dat ons vertroue is toe al die tyd nie op die Here nie. Ons vertroue is op ons monde. Dat ons dit wil bestuur en beheer. Stilte is met ander woorde een vorm van, een uitdrukking van vertrouwe teenoor die Here. Om dan die Here op te los, Here, ek kom achter, hierdie bekommernis is nou baie groot op my gemoed, en ek kan nou niks daan doen nie, maar ek gee dit vir u. Dis wat die gesprek in jou gedagtes kan wees, hoe dit kan lyk. Jy kan ook met jou leegheid gekonfronteer word. En dis 'n ander groot ding, ne. Baie van ons maak ons lewens juis vol geraas, omdat ons nie wil gekonfronteer word met hoe eensaam ons eintlik is nie. So die blote gedagte dat daar doodse stilte is, dit is angswekkend vir baie van ons. Dit is nie iets om oorskuldig te voel as dit jy is nie. Dit is nie, as jy weet, ek is bad met stilte, want ek voel so leeg, ek voel so eensaam, wanneer stilte so geaksentueer word vir daai 5 minute of 7 minute. Moenie skuldig voel oor nie, gebruik juist dit as 'n punt van gebed. Praat met die Here, so jy word bewus van die ongemaklikheid hier binne in jou. Vat dit en begin dit bespreek met die Here, sê Here, ek kan nie glo, dis nou 3 minute en my hand wil net 'n foon gryp. Hoekom is ek so, Here? Here, ek weet nie of ek net verslawing is en of dit net is dat ek nie gemaklik is met wie ek is nie. Ek gee dit vir Here. Wys Uself, gee vir my U stem oor hierdie ongemak van my. As jy deurdruk, is daar egter ook resultate wat jy kan verwag om te sien. Vrugte wat jy sal sien gebeur in jou lewe. En een van die eerstes is, daar sal skielik by jou 'n nuwe vryheid wees om tussen mense te wees. Dis die ironie van dit alles. Dis die toppunt van die paradoks eintlik is juis as jy jouself afsonder en kontak met geraas afsny vir 'n oomblik. Luister na die Here, na jouself, na jou gedagtes. As jy terugkeer binne in die gedruis in, is dit asof daar skielik by jou 'n nuwe vryheid is, 'n nuwe energie is om juist dit te doen. Daar is nie net 'n nuwe vryheid nie, maar daar is ook 'n verhoogde sensitiwiteit en empatie
vir dit waardeur mense gaan, is asof jy meer in touch is met wat binnen die groep gebeur. En nie net met die groep nie, maar met die individue binnen die groep. Dis asof jy makkeliker kan raak sien en kan hoor, omdat jy geluister het om jouself geforseerd om te hoor, asof jy makkeliker kan hoor wat mense vir jou sê en ook wat hulle nie vir jou sê nie. Want dikwels is ons mos besig om ook met dit wat ons sê, ook, dit is mos ook deel maar net van geraas, dikwels. Dit is mos ook maar net deel van een façade. En het gee jou eindelijk die vermoë om raak te sien dit wat mense nie sê nie. En om fijner oplettend te wees, verhoogde sensitiviteit te hê vir wat hulle werklike behoeftes is. So, kom ons dink hoe jy sinvol kan stil word. Een van die maniere is in plaas daarvan om net weer te bid met 'n maaltyd. Waarvan as jy die gesin vra, kom ons en begin rustig. Moenie 'n week uitboek van stilte nie. Sê vir die gesin, in plaas van ons nou gaan bid, kom ons word 1 minuut stil of 30 sekondes en elke persoon kan self bid. Met die gedagte dat die bord kos wat nou voor my is, deur 'n lang kettingreaksie primêr van God homself kom as voorsiening vir ons. En net in stilte, dink jy, aan hierdie bord kos wat nou hier voor my is, dis voorsiening van die Here. Vir 30 sekondes of 'n minuut. En skielik is dit asof die ander bekommernisse in jou lewe nogal klein word. In perspektief word. Jy kan vroeër opstaan om dalk die gedruis van die huishouding te probeer vermy. Jy kan, as dit nie vir jou moontlik is, kan jy dalk langer op kantoor bly. En vir jouself sê, weet, my mikpunt is dalk om te sê, een keer elke 2 weke, wil ek 1 dag in 'n week, net 'n rapsie langer op kantoor bly, sodat wanneer al die mense weg is, dat ek sommer daar kan stil word en kan luister na die Here. Want ek weet, as ek eers by die huis kom, is het chaos en is allemaal op 'n mens. Maar by die kantoor, as allemaal weg is, is het doodstil. En dan kan jy stil word. Op 'n ritme en op die periode wat jy vaststel vir jouself. Dit is nie ietsie wat jy elke dag hoef te doen nie. Dit is die periode bepaal jy self. Ding wat my baie help, is om jou selfoon te gebruik. Hierdie einste evil ding wat so baie geraas maak, sou jy ook ten goede kon inspan. En om miskien opsit, ek het agtergekom, kom ek sê eers so, as ek stilte tyd hou, en ek lees Bybel en ek probeer bid en praat met die Here, kom ek agter, as ek wil kans gee vir stilte, om net te luister, kom ek agter, ek raak gejaagd, want ek nader na 30 sekondes, dan voel het vir my soos 30 minute. Dan denk ek, ja, ek kan nie so baie tyd hier aan afstaan, ek sal moet aangaan, jy weet. En dan as ek het opneem en die stilte breek, dan kom ek achter, oh nee, dit is nou eers 45 sekondes, of 2 minute. Dit is regtig ou oordeel stilte, altyd langer as wat het is. Omdat stilte so oorverdowerend is. En so wat baie help, is as ek weet, ek stel 'n grens. Dit kan nie onbepaald aangaan nie. So stel 'n wekker. Sit jou selfoon op flight mode en stel 'n wekker vir 5 minute. Begin min. 5 minute om stil te word. Net met die Here te praat, as daar iets in jou gedagte in jou opkom, daarvan met hom te praat en net rustig te wees, want jy weet mos die tyd gaan nie onder jou uithardloop nie. Jy het 'n wekker gestel. Kom ons doen dit nou. Vertrou my dat die oefening wat ons nou gaan doen, ons juist gaan uiting gee aan stilte. So ek wil vra, maak bietjie, ek gaan nou vir jou vra in 'n oogwink, om net saam met my na skrifgedeelte op die bord te kyk en vir 'n oomblik te lees en dan kan jy weer jou oë toemaak. Maar vir nou wil ek vra, maak jou oë toe.
Dan word net sommer eers stil, ek gaan jou nou lei wat ons verder gaan doen. Fokus gou vir my so 'n bietjie op jou asemhaling en al so 10 keer diep asem in en blaas om 10 keer lekker diep uit. En tel hom nogal intentioneel. Dink nou vir my aan 'n bekommernis wat nogal vir jou laat wakker lê. Ding waar jy baie spanning het. Iets waarvoor jy dalk bang is selfs of sommer net iets wat nogal jou gedagtes opvreet. Laat daai ding in jou gedagtes opkom. Jy sal weet waarvan ek praat. Lees saam met my die gedeelte wat op die bord is. As jy hom klaar gelees het, dan buig jy weer jou hoofde en jy wees jou hoof en jy is maar net stil. Mag jy hoor dat die Here in die stilte jou die versekering gee dat hy triomfeer oor die geraas in jou lewe. Kom ons staan en ons sluit af met 'n geloofsbelydenis.